My vriend, hartlike goeiemôre. Ek wil vanoggend met jou praat oor ons motief van geloof. Wanneer ons praat oor geloof, is dit belangrik dat ek en jy moet praat oor die motief van ons geloof. Ons kry dit in Jakobus 4 vers 2 tot 3 wat sê julle wil dinge hê wat julle nie het nie en pleeg dan moord om dit te kry. Julle is jaloers oor wat ander het en as julle dit nie in die hande kan kry nie, veg en beklei julle en om dit by hulle te vat. En eintlik is die rede hoekom julle nie het wat julle wil hê nie, die feit dat julle God nie daarvoor vra nie. In vers 3 sê en selfs wanneer julle vra, kry julle dit nie omdat julle motiewe verkeerd is. Julle wil goed hê net om dit self te geniet. Hoor bietjie mooi wat sê die skrif hier. God is bekommerd oor die rede agter ons gebed en natuurlik die toestand van my en jou hart. Ek en jy het nodig om so van tyd tot tyd ons motiewe te check. Hoekom wil ons hê wat ons wil hê? Gaan dit oor ons ego? Gaan dit oor onsself? Of wil ek iemand beïndruk? Is my en jou motief reg? Of is dit soos my hond wat teen die glasdeur staan en krap en opspring en dit laat blyk dat hy baie verlang na my en graag binne by my wil wees, maar die oomblik as ek die deur oopmaak, hardloop hy reguit kombuis toe met die hoop hy kry iets te eet. Hoekom wil jy hê wat jy wil hê? Is dit om God te eer? Is dit om sy naam groot te maak en hom te verheerlik? Is dit om ander mense te help? My vriend, is daar 'n suiwer motief agter jou versoek? As ons motief reg is, sal God nie lank draai nie. Maar Vader, baie dankie Here dat ons vanoggend so duidelik hoor in die woord dat ons motief vir dit wat ons van U af vra moet reg wees. Here, dankie dat U dit vir ons so eenvoudig maak. Vader, ons wil kom teruggaan in die gebede wat ons al gebid het, die goed wat ons van U af gevra het, wat ons vanoggend dalk oor sit en wonder hoekom het ons dit nog nie gekry nie. Dankie dat ons kan gaan nagaan en gaan kyk, was ons motief reg? Ons eer U net vanmôre en ons loof U en ons prys U wonderlike naam. In Jesus se naam. Amen.